Welkom terug. Nou het ons die geleentheid om bietjie musiek te gesels, want ja, die sangers Sanet Bridgets en Cherie kuier vanoggend by ons om te gesels oor 'n splinter nuwe liedjie, The Valley, en 'n baie spesiale liedjie natuurlik. Goeiemôre julle. Goeiemôre, hoe gaan dit? Môre. Heerlik, en dit is 'n voorreg om beide van julle vanoggend so vroeg in die oggend by ons te hê om te gesels oor hierdie wonderlike liedjie. Sanet, kom ek begin by jou. Waaroor gaan die liedjie? Waar het die idee vir die liedjie vandaan gekom? Ek het die liedjie geskryf omdat ek hierdie ongekende behoefte gehad het om 'n prentjie in my kop te hê, jy weet, van waar my pa en al die ander mense vir wie ek lief is, wat jy weet wat ek al verloor het, is. En so die liedjie is soos 'n skildery, ek dink seker maar van my kinderlike begrip van wat die hemel is. Dit is seker maar baie soos toe ons hier in Amerika kom bly het en my ma kon nie wag om vir die eerste keer te kom kuier nie, net om te weet waar ons is. Ek dink is maar min of meer so iets, en ek dink so baie aan my pa, jy weet, en as ek met hom gesels hier in my gedagtes, dan wil ek net 'n prentjie in my kop hê van waar hy is. Dis waaroor The Valley gaan. En dis interessant, soos wat jy ook gesê het in die mediavrystelling, dat sekere herinneringe wat jy oproep, voel so vars in 'n mens se geheue, asof dit gister gebeur het, nê? Nee? Wat onthou jy van jou pa? Wat se beelde het in jou kop opgekom terwyl jy die liedjie geskryf het? Wel, my pa het altyd gelag, verskriklik hard en baie, en natuurlik gesing. Daar was altyd musiek, maar ek onthou ander dinge. Hy het duwe gehad. So 5 uur elke oggend het hy opgestaan en dan het hy 'n sweetpak aangetrek en vir sy duwe gaan kos gee. En dan het hy huis toe gekom met vere in die hare en heel te mekaar. Baie, baie anders as wat die meeste mense hom sou ken of onthou. En dan sy ongelooflike liefde vir die mense. Hy het sy eie klanktoerusting opgeslaan en weer afgeslaan en altyd iemand in die gehoor saamgesleep om dit saam met hom te doen. So ek onthou dit van hom, en golf speel. Hy was lief daarvoor om golf te speel en hy het altyd met sy drywer geoefen daar op die grasperk. So dis sulke goedjies wat ek onthou, en dan natuurlik was hy ongelooflik erg oor my dogter Ashley en die 4 jaar wat sy die voorreg gehad het om haar oupa by haar te hê, was die twee onafskeidbaar. So ja, dit is mooi. Ja. Dis my mooi dat jy daai herinneringe ook deel, herinneringe wat jy weet die publiek nie altyd weet nie, en soos jy gesê het, maar die prentjies en dit wat jy onthou, en dis my wonderlik. Cherie, hoe het jou en Sanet se paai die eerste keer gekruis? Wow, môre Jennifer. Weet jy wat, ek het 'n paar jaar terug, toe sien ek vir Sanet op Facebook, en ek het op daai stadium 'n liedjie geskryf, en ek wou net 'n bietjie raad gehad het van iemand. Dalk het ek gesien sy's in Amerika, dalk buite die industrie. Dit was 'n Engelse liedjie wat ek geskryf het. En ek het haar gekontak op Facebook en toe kontak ons mekaar op WhatsApp en toe word ons baie goeie vriendinne. Ek en sy is actually baie dieselfde mens. Ons deel baie, ons het baie in gemeen. So oor die Atlantiese Oseaan het ek en Sanet nou goeie maatjies geword, en op 'n stadium het sy vir my begin vertel van hierdie amazing liedjies wat sy in Nashville gaan opneem met haar eie liedjies. En van daar af het ons net besluit, maar ons gaan musiek saam maak ook, en hoekom nie? En dis vir my 'n groot voorreg om nie net saam met Sanet te werk nie, maar ook om regtig haar my vriendin te noem. En toe het jy die voorreg ook gehad om jou album en dan ook hierdie liedjie wat sy vir Bless Bridges geskryf het, op te neem in Nashville. En ek wil graag hoor hoe was die Nashville ervaring, maar ook die feit dat jy gesê het dit vir jou ook herinneringe opgebring het in terme van jou pa. So Sanet is in Nashville om die musiek op te neem, en ek het my vocals hier in Suid-Afrika gedoen, en toe het Wiam en Sanet in Sanet se studio die finale mixes gedoen. Okay. Maar ja, weet jy, hierdie sang beteken vir my so baie. Ek het in die tyd wat Sanet vir my The Valley, dit was die eerste demo wat sy vir my gestuur het. Dit het vir my so baie beteken, want op daai stadium het ek my pa ook verloor. En selfde ding, presies hoe sy hierdie sang verduidelik het waarheen haar pa is, het ek geglo in my hart, dit is presies waarheen my dad ook is. So, hierdie sang is vir my persoonlik een van my, ek het gisteraand vir Wynand gesê, hierdie is sekerlik een van my top 3 liedjies wat ek nog ooit opgeneem het, en 'n groter voorreg om dit vir Sonet en vir Tannie Leonie en vir Victor en die hele Bridges familie dit vir hulle te kon vlerke gee, hierdie song. So dis vir my groot voorreg. Sjoe, dis mooi gesê. En ek is mal daaroor dat mense, maak nie saak waar in die wêreld is nie, kan saamwerk en vriendinne word en ook dit is so lekker en die beste uit mekaar uit te bring, ook en advies te gee. So net vertel ons van die musiekvideo. Ja, Ashley, my dogter, het saam met 'n filmspan New Mexico toe gegaan vir 4 dae. En sy het letterlik op hierdie reis gegaan na The Valley om by daai plek uit te kom. Soos ek gesê het, sy was ongelooflik geheg aan haar oupa. En heel aan die einde van die video sal julle sien sy maak 'n briefie aan 'n ballon vas en laat die briefie gaan. Nou dit kom daarvan dat Ashley toe sy 5 jaar oud is, my eendag amper gek gemaak het om te wil Spur toe. Met geen goeie rede of verduideliking daarvoor nie. Sy het net aangehou ons moet Spur toe, sy wil soontoe. En ons is toe nou op die ou end maar soontoe en sy het nie regtig die kos geëet wat sy bestel het nie, sy wou net die ballon hê. En toe ons buite kom toe, krap sy in haar skooltassie en sy haal 'n briefie uit. En sy maak dit aan die ballon vas en daar gaan die ballon. En ek kon glad nie verstaan wat doen die kind nie. Toe sê ek vir haar, Lulu, wat het jy nou gedoen? Toe sê sy, mamma, ek het vir oupa 'n briefie geskryf en ek kon nie aan 'n ander manier dink om dit vir hom te stuur nie. Oh. En so dit was so kosbaar vir my en dat ons dit nou, jy weet, soveel jare later, 20 jaar later, deel van hierdie storie kon maak. So dit was vir my wonderlik. Chris Gambit, die videograaf wat ook vir ons die video vir Slow Dance gemaak het, het dit in New Mexico met Ashley geskiet en dan in Kaapstad het Nolan Basson Cherise beeldmateriaal geskiet daar in 'n ateljee en ons moes weer so oor die water werk totdat ons 'n musiekvideo bymekaar kon sit. So maar dieselfde proses as met die musiek. Dis eintlik ongelooflik om te dink, jy weet, ek en Cherie was 20 jaar in dieselfde bedryf en het mekaar een keer raak geloop in Suid-Afrika en nou is sy al vir 'n jaar elke dag deel van my lewe. Dis wonderlik. Joh, ja, nee, ek sien Cherie huil ook lekker saam aan hierdie kant. Oh, ek het nou gesien, ek het my trane teer. Oh my word. Ja, ek sit ook hier so. Ja. Mens kan hierdie goed dink, maar die oomblik as jy dit moet sê, dan kom dit nie so maklik uit soos wat mens gedink het dit gaan nie. Ja. Cherie, vertel ons vinnig van die res van die album. Wel, daar's nog 4 amazing songs. Ek het nou al klaar met julle kom deel. Another Day was die eerste single. As jy op al die platforms gaan, Cherie intik en dit is die Cherie met daai aksent op die laaste E. Akuut aksent. Ek weet nie wat noem 'n mens daai dingetjie nie, daai kappie dingetjie, maar hy het die laaste E. Okay. En daar is 5 ongelooflike liedjies uit Sonet se pen uit en ek weet ek kan nie genoeg sê oor die liedjies nie. Dit is 5 top gehalte liedjies, nie net die liedjies self nie, maar die produksie self is ook ongelooflik. So die mense kan asseblief gaan kyk en natuurlik op Rivers and Bridges op YouTube. Ons het al 4, dit is ons 4de musiekvideo wat ons daar buite sit. So gaan koekeloer na The Valley, maar ook na die ander op Rivers and Bridges Music op YouTube asseblief. Dames, baie dankie vir julle tyd vanoggend. Dankie vir die mooi lied wat jy geskryf het, Sonet. Dit is ongelooflik, Cherie. Dankie dat jy jou fluweelstem aan hierdie lied geleen het. Ek dink saam maak julle 'n wen kombinasie. Dit is regtig 'n wonderlike lied en selfs met die musiekvideo ook. En dankie dat julle iets van julle harte ook gedeel het agter die musiek. Ons waardeer julle tyd vanoggend. Baie, baie dankie. Dankie julle.